Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na hierdie stelling wat sê die lyn ewewydig aan een sy van 'n driehoek verdeel die ander twee sye eweredig in eweredige dele. As ons rede wees lyn ewewydig een sy van 'n driehoek. Ons gebruik dit in Euclidiese meetkunde, hoort in graad 12 met hulle driehoeke. Studente maak hierdie feit veel te ingewikkeld vir hulle self. So kom ons kyk hoe steek dit in mekaar. Wanneer ons 'n driehoek het en daar is 'n lyn wat getrek is, in hierdie geval DE, ewewydig aan enige sy van die driehoek, dan mag ons die volgende verhoudings neerskryf, drie stelle van hulle. Die eerste een is AD op DB, ek het hom rooi op blou gemaak, is gelyk aan AE op EC. Jy hoef dit nie te verstaan nie, jy hoef dit nie te bedink nie, jy kan dit net neerskryf en skryf net agter, ek werk in hierdie driehoek en hierdie twee sye is ewewydig. Ek hou daarvan om eers net dit neer te skryf en dan later dan soek ek die spesifieke letters wat ek hier moet invul. Ek sê vir myself, ek het 'n driehoek en daar is ewewydige sye. Die volgende verhouding wat ek mag neerskryf is AD op AB. So ek het hom weer rooi op blou gemaak, is gelyk aan AE op AC, weer die rooi op blou. En dit is gelyk aan DE op BC, weer die rooi op die blou. My rede gaan die hele tyd dieselfde bly, 'n driehoek ABC en die twee lyne wat ewewydig is. Hierdie een is die enigste een wat met drie stelle antwoorde kom. Maar moet dit nie te ingewikkeld vir jouself maak nie. Die derde verhouding wat ek mag neerskryf is DB op AB, wat dan daai twee is en hulle is gelyk aan EC op AC, weer rooi op blou. En my rede is weer 'n driehoek met 'n stel ewewydige lyne. Jy kon natuurlik hierdie boonste verhouding ook so geskryf het, omdat jy die DB bo en die AD onder, EC bo en die AE onderskryf, maar dit word vir my te ingewikkeld. Ek sal nou vir ons 'n ander reël leer. Maar jy vat die een wat jou pas, leer hierdie drie verhoudings, skryf hulle neer en dan sal jy sien wat ons nou gaan doen. Kom ons doen gou 'n voorbeeld som. Hier is een vraagstuk, hulle sê vir ons van daar tot daar is 2x min 10, van daar tot daar is 9, van daar tot daar is 4 en van daar tot daar is 6. Nou vra hulle vir ons om x se waarde uit te werk. Ek het net gou weer al drie die stelle verhoudings gaan neerskryf. Hier het ons VR op PR is VK op TK, in ons rede. Die volgende een is dan VP op PR is VT op TK, weer met dieselfde rede. En ek kan dadelik sien dat hy gaan die beste een is om mee te werk, maar ons vat gou die ander een ook. En die laaste een sal dan wees VP op VR, VT op VK en PT op RK wat ek hier geskryf het. Maar ons hou die meeste lyk my van daai een. Ons gaan nooit weer al drie neerskryf nie, is net vir vandag se oefening. Myne is maar een manier om die som te antwoord en die gat ons. In driehoek VRK het ek geskryf, in die groot driehoek is VP op PR is gelyk aan VT op TK. En my rede is, ek het 'n driehoek en 'n lyn ewewydig aan een van my sye. Nou vervang ek net my lengtes in en dan los ek hierdie vergelyking op. Die meeste mense hou maar van die oorkruismenigvuldig tegniek, so jy maal die 9 met die 4 en die 6 met daai een en dan los jy net op vir x, hoe jy ook al daarvan hou. En dan kry ons ons finale antwoord, x is gelyk aan 8. En wat hierdie spesifieke vraagstuk so lekker maak, is dat ek kon enige een van die drie verhoudings wat ek moet ken, gebruik het. Ek het die derde een gevat en die goed neergeskryf, hy so gewerk het. Ek het die eerste een gevat van daar af, sou ook gewerk het. Is 'n bietjie ingewikkelder, maar jy kan enige een kies en enige een sou gewerk het. En dan een van die maklikste goed om te verstaan, maar die moeilikste is om in te sien, is wat ek nou gaan verduidelik. Indien jy klaar jou driehoek gesien het met jou ewewydige sye, en jy skryf dan hierdie verhouding neer, dan kan hulle nou vir jou 'n vraagstel vra dat jy moet dit bewys. Maar jy kan nog steeds sien daai AB daar sy, die DE daar sy, so hierdie is presies dieselfde as wat daar staan, en hierdie is wat daar staan. Dit moet jy jou kop omkry. Hier is nog drie moontlike maniere wat hulle dit vir jou kan vra. As jy dit gekry het, en jy sien dit, daar is my DE, sien ek, daar is my AB, daar is my AC, daar is my DF. Gee nie op hoe anders hulle sin lyk as myne nie. Kan ek net hierdie neerskryf, dan daai, en dan is ek klaar met hierdie vraagstuk. Net om vir jou te sê wat hulle gedoen het, hulle het hier so het hulle die DE bo geskryf en die DF bo. Dis wat hier gebeur het. Toe het hulle hierdie AB en AC op mekaar geskryf en die DE en die DF, is nie so moeilik nie. Toe het hulle hierdie twee net weer omgeswaai, daai boontoe en boontoe gevat, toe kry hulle daai een. Net so is hierdie ook dieselfde as daai. Net so is hierdie dieselfde as daai. En net so hierdie een. Solank dit wat hulle jou vra om te bewys, net al die sye het wat jy hier gebruik het, hoef jy niks verder te verduidelik nie. Draai asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie, en teken gerus in op die kanaal. As daar 'n probleem is of 'n vraagstuk wat jou die mekaar maak, Neem vir ons 'n duidelike WhatsApp foto en stuur dit vir ons na hierdie nommer toe. Dan sal ons vir jou 'n videoetjie maak en verduidelik hoe hy werk, dat ander mense kan baat vind by wat jy gevra het.